Voor ons begin wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooireekse wat ek by betrokke is. Daar is natuurlijk Klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers, Boerpot wat fokus op die besigheid van landbouw, Nostalgooi my nietste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo enzovoorts, en dan my twee nieuwe potgooireekse, Buzzcrush wat die Engelse boetie is van Klipkouers en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierop by ons plek in die R21 Corporate Park genaamd Boumaer 21 waar ons 'n café het, ons het co-working space, ons hierdie raadsaal uit en my atelier is hier. So as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Klipkouer Saakondersteuningsnetwerk Potgooi Radioprogram, oftewel die Klipkouer Son Potgooi Radioprogram, waar ons elke Vrydag tussen 6 en 8 in die oggend met jou regstreeks gesels. In hierdie episode fokus ons op die digitale bemarking en tegnologie aspekte van besigheid. Lekker leer, lekker luister. So ons gaan 'n bietjie gesels oor waarde versus prys. En dis 'n tema wat die laaste, ek sou sê maand, is nogal baie het op my radar gekom. Ek dink ons het later daaroor, ons selfs die begin van die jaar, ons gesels het ek nog gesê in term van my tekenmark, hoe ek dink ek teken die verkeerde kliënt. Dis, so ons gaan daarby uitkom, met ander woorde die waarde versus prys, maar ons het in die week gesels ook, jy het ook daai uitdaging, en Ernest, jy het ook daai uitdaging, van waar trek jy die lyn, waar die kliënt sê, wel jy is te duur, of jou prys is nie reg nie, maar daar is geen manier, so kom ek gaan twee tree terug. Ek dink mens onderskat die krag van 'n prysstrategie. En is eintlik iets en ek steek my hand op wat ek het nou onlangs vir my 'n bietjie hulpbronne gaan kry. Wat ek besef ek moet meer oplees oor prysstrategie. Want prysstrategie is 'n thing. Ek dink selfs met, jy het nou van outa gepraat, hoe dinge kan Tian hulle log na hulle by Exa. Jy weet, daai tyd, een van die groot shifts in hulle organisasie was hulle 'n prysstrategie en hoe hulle hom aangepas het, nê? Net hoe jy kwoteer, net hoe jy bil. Ek wil sê, ek wil terugkom na hoe jy kwoteer. Selfs daai ding om iets in te sit in 'n faktuur en sê, oh, ons het die website vir jou gedoen, hy is R20,000, zoep, lijntjie deur, 100% discount, meneer die kliënt. Nie wat ek baie keer doen, ek doen dit net vir jou, en dan na die tyd, dan kom ek achter, maar ek het vir jou actually R100,000 se waarde geskep, en jy vergeet daarvan, want dit is mos net, natuurlijk moet jy dit kry, dit is 'n gegewe, dit is nie daar, ek het jou nie vriendelik herinner in 'n faktuur, byvoorbeeld, dat dis wat jou kon gekos het nie, so ek wil daai unpack, en die vraag is eintlik maar net, is dit, weer eens, is dit om die regte kliënt te kies, of het jy werklik, is jy te duur, is jy te goedkoop, want dit is ook 'n probleem somtyds. Soms 'n groter ene. Groter ene, dat jy underpriced is. Ek het gisteraand 'n interessante gesprek gehad met Christian Jansen, vriend van my en Marie. So hy is ook in eiendom en eiendom kursusse en al die goeders en hy vertel toe vir my van 'n persoon wat 'n kursus by mekaar gesit het en hy het R2,000 vir sy kursus gevra en toe partner hy met iemand anders wat bietjie meer weet van kursusse en die ou het toe net 'n paar goedjies getweek op die kursus en toe gesê, okay, nou gaan ons hierdie kursus verkoop vir R30,000 'n kursus en hulle is bitter suksesvol met daai R30,000 kursus. Goeie hemel. Meer as wat hulle was met die R2,000, hulle verkoop meer kursusse teen R30,000. Weet hulle hoekom? Wel, ek probably. Ek denk, ons weet nie. Ja. Ek dink dit is die ding. Geheim. Ja, ek dink die een ding wat hulle bietjie verander het is om te sê, goed, ons gaan nou in plaas van net die kursus vir jou gee, gaan ons jou ook so bietjie bystaan na die kursus. So ons gaan jou help met daai eerste
stapie wat jy moet vat. Ja. Ja, so dit gee jou meer confidence dat jy actually die content wat jy leer, regtig gaan toepas na die tyd. En die waarde dan, jy is confident, jy gaan jou 30,000 terugmaak. En dit is hoe hulle dit gestruktureer het, is om jou te laat glo, jy sal jou geld terugmaak, en ek dink hulle het goeie sukses daarmee. Maar is die hypothetiese vraag dan, het hulle nie een goeie sales job gedoen om vir jou te wys hoe jy R2000 gaan terugkry? Wel, ek dink hulle het geweet, as ons hierdie klein verskil... Dan beter, jy beter dan gaan ons, bewijse... Kan ons ons prijs maar maak, want nou praat ons met een ander deel van jou brein, dis nie nou meer net, gaan dit bekostigbaar of duur voel om te betaal vir hierdie kaartjie nie, dis meer... ek het actually Sondag toe koop ek vir R700, my vrou weet het nie, maar vir R700, sy weet het wel, ek denk sy luister hou vir R700 a movie Think and Grow Rich, ken julle Napoleon Hill's ook? Yes. So hulle het a movie van het gemaak en toe ek het sien, toe sê ek soos, ek wil so graag nie uitmis om hierdie te kyk nie en ek weet, as ek het nie nou doen, nie gaan ek vergeet, en hierdie is eindelijk die type ding ek weet, wat ek gaan soos wil, elke nou en dan wil kyk, ek wil hierdie besit, en dis $37, toe koop ek het, maar deel van dit was, as ek het sê nou maar vir $5 kon kyk, of kon kry, so ek het ook gevat het, maar op die oomblik het hulle my, eindelijk convince, ek het myself convince, dat as ek nie nou hierdie prijs betaal nie, gaan ek die moontlike invloed hiervan op uitmis, en ek wil nie. En dit was, ek sal nooit R700 betaal om een movie te kyk nie. En, maar nou te kom, ek kan om na enige tyd kyk, maar ek meen, het is belaglik die prijs. Maar dit wys jou net hoe die shift kan plaasvind, om met een ander deel van die brein te praat, en sê, ok, dit is nie net, niemand wil een kursus bywoon nie, mense wil verander, hulle wil groei, hulle wil resultate, hulle wil geld maak, hulle wil beter voel, hulle wil beter uitkomste hee, en om daarmee te praat en sê, ek beloof niks, ek gaan jou help om dit wat jy wil recht te kry, en ek gaan seker maak, ons sien het deur. En ek dink, dis wel een groot deel van, actually ook nou kom het by waarde. Wat is die waarde? Die waarde is nie die content van die webinar nie. Die waarde is ek wat die verandering toepas en die voordele daarvan in die bank kry en in my verhoudings en in my lewe wil ek het manifesteer en eers dan, nou is het waarde. So niemand wil die produk koop nie, allemaal wil die effek van die produk koop en ek dink hoe beter mens daarmee praat, ook, jy weet, ons het ook laas, en dit was ook Quintian van Exa, wat ons vir my dit geleer het, van die keyword is uncertainty, en dit is hulle hele ding, dit gaan oor uncertainty, mense het onzekerheid, nou begin hulle rondsoek, en sê, iemand moet my help, en dan, ok, wie lyk die mees seker van, dat hulle verstaan wat my probleem is, dat hulle verstaan wat is die waarde van die probleem en die oplossing, is het een competent span wat het gaan uitvoer? En ek denk R30,000 geef my certainty meer as R2,000, voel dit emotioneel, voel vir my goed, ek gaan nou maar die bullet byt, maar die minste as ek die 30,000 kursus koop, dan weet ek ek het die rechte ene gekoop. 2001 was dalk nog bykie uncertainty, en obviously werk hulle ook nog maar altyd bykie op die fear and greed type goed. Ja, of weer eens FOMO, nee, dat jy wil nie uitmis nie. As jy 30 of R2000 betaal, wat er een dink jy gaan jy meer by uitkry? As iemand sê, woon ons kursus by en daarna stap ons met jou een pad, dit gaan 30,000 kost, laat het my onmiddellik dink, ok, ek bargain daarop dat, ok, kom ons sê, roughly R2,000 tot R10,000 is die course content, en dan gaan julle seker 10, 15, 20 ure in my richting in gooi, of a baie valuable stel resources, dalk een span waarmee ek kan consulteer, of baie valuable resources wat julle beskikking het, wat julle met my kan deel, so ek glo, ek koop in op die value, so waar die R2000 is, soos luister een podcast, kry goeie inlichting in, en dit wat nie gestik het nie, is gone.
maar hierdie wat soos, alles brand nie. Ja, dit gaan nie in hitte om nie, lê nie nou. Ja. Ja, so kyk maar daar moet mens nou weer. Dit is waar en 'n premie, ek dink 'n premie dit is soos 'n Rolls-Royce. As jy 5 miljoen vir Bentley, as dit 'n 5 miljoen rand kar is, jy hoef jy terug te hou nie. Alles van die beste is daar, is met die hand gestik en alles is en is net beautiful. Maar die probleem is nou as ons dit terugtrek na verkoop toe in 'n SME. Dis hoekom jy baie ouens het wat teken 'n JSE listed company of die multinationals. Maar die probleem is dit almal target daai ouens. Almal wil daai een groot Coca-Cola hê waar die mense onthaal word. Om in met daai man is lekker om met daai company balwe is goed vir jou CV, maar hier ons het hulle 20 miljoen wat rond lê. Dis klein geld daar aan die een kant vir jou wat jy nou hierdie projek. Jy weet jy. Okay, en dis natuurlik dis ek dink is gevaarlik aan die een kant waar jy as ek sê ek weet die banke hulle raak ongemaklik as een kliënt meer as 15% van jou turnover is. So nou teen die een kant gaan jy vir die groot ouens. Okay, as jy kan nie een hê nie. Dis 'n gevaarlike besigheid. Maar omdat hulle so gesog is, gaan almal agterlaan. So daar is jou, dis nou jou een probleem. En ek dink is baie dieselfde, is interessant die rykste man in die wêreld nou, wat is hy, Bernard Arnault, of het, hy, is mos jou wat, die Fransman. Fashion. Louis Vuitton. Louis Vuitton, is jou van die groot brek, vergeet nou wat die ander is, klomp, nee. Hy verkoop aan die wêreld se top 1%. That's it. Dis die teken, maar top 1%, crazy as jy aan dink. Dis 'n 5000 euro aanzak. Dank af wie jy dan nou kyk, nee, of dit ridiculous is of nie. En vir hulle, en ek wil daai van ridiculous, net so net 'n side note. Ridiculous is interessant, nou praat van KFC in ons grap nou. So kom ons vat KFC as 'n voorbeeld. So nou gaan 'n ou met baie geld en hy spandeer, hy gaan eet uit in 'n Michelin 2-ster restaurant en dit kos hom 10000 rand te kop. Nadat hy 3 maande gewag het. En daai ou het nou vir hom KFC wat daar nou die til slaan by Builders het nou vir hom KFC gekoop. In terme van jou verhouding kos tot income, wie is een wat besig is om die dom ding te doen? Met ander woorde, as jy 100 miljoen sterk is en jy spandeer 10000 rand aan 'n bord kos, of is die ou wat nou net 50 rand spandeer het aan sy KFC, maar hy verdien 4,500. Wat is die ratio? Die ou wat die grootste risiko vat is over die KFC koop. Ja. So dis weer is binne kom. Nog wil hê. Ja. Ja, ek dink hy like dink hy 10000 rand. Hy gaan ook KFC. Hy gaan ook KFC na. Maar dis net 'n goeie deal. So daai is weer relatief in terme van mense dink onmiddellik hoe kan hy so baie spandeer? Hoe kan jy 5 miljoen rand op 'n kar spandeer? Wel as ek weer eens as ek 100 miljoen het en ek spandeer 5 is 5% van my inkomste. As jy 100000 rand 'n maand verdien en jy spandeer, jy koop 'n miljoen rand kar, jy's wie se dom ou. Weet dit is 15% daai payment van jou inkomste. En even worse, ek meen ek het met die ou gepraat lank terug wat Le Coq Sportif invoer. Ek dink hy's actually in hierdie besigheidspark, weet nie meer nog steeds is nie, maar ek weet dink hy is Le Coq Sportif. Ja, yes. En ek, alhoewel ek dink hy het nou al verkoop, maar hy het nou die winkels oor die land uitgesit en 'n paar interessante goed wat hy sê. Een, hy het sy winkels wat soos in die mall, so sê nou maar hier so oorkant by Village Mall of by Mainland of wat ook al, het hulle nou hierdie winkels, maar een, hy sê die eintlike winkels wat die groot geld maak is nie daai is in die malls nie, dis die wat soos in Sammy Mark Square en so is waar die voete is, want die wat in die mall is eintlik die bemarking. So daarso laat hulle jou die gevoel kry hierdie ding is eintlik in 'n mall en hy kos duisende rande vir 'n T-shirt of wat ook al, ek weet nie wat dit actually kos nie, maar dit is dit en so een, ja, dis waar dit eintlik gekoop word, maar die regte interessante ding vir my was wat jy verduidelik dat ouens sal hemp daar koop of 'n paar skoene en dan by Makro op budget groceries. Sjoe, want dis die prioriteit. Nou gaan jy terug na daai sommetjie toe. Van iemand wat dalk vir hulle 10 of 20000 rand paar skoene koop, blyk belaglik. Hoe kan jy wat ook al, dis nie maar wat jy betaal vir skoene en voel nie die prys nie. 'N ander persoon koop 'n paar skoene op skuld of dalk met hulle enigste inkomste en die res als op skuld, die lewenstyl. Dan begin jy die groot gevare sien van waar hierdie twee wêrelde uit mekaar uitgaan en hoekom daai en wie is die onverantwoordelike ene? En ek dink dis actually terug. Dis actually nie die
die ou wat 20,000 rand vir sy skoene of handsak, nee, hooplik nie die ou wat sy handsak gekoop, die vrou wat sy handsak gekoop het. Maar okay, so, maar daai is, ek sê weer, om terug te kom na daai, ons allemaal wil so kliënt hê. So nou kom ons terug na, jy weet, en ek sit en dink aan die verskillende faktore ook. Jy weet, het is my interessant, ek gesels die week met François, Dr. François van Wyk, jy weet, hy was December hier gas gewees. François bly na die Smit. So, daar is ook nou, weet, en hy is een keer een maand hier in Pretoria, maar onthou, daar begin al klaar, in termen van sy product en die waarde wat hy kan toevoeg, nou begin die probleem is eintlik is Harry Smith, die teikenmark daar, is raak die probleem. Is net te klein en het is prijssensitief, dis weer eens, is iemand wat sê, weet jy, daar is nie een spur, of kos jy, om spur te gaan, dis een luxury. Waar hier so in die stad, kan jy sê, elke vrijdag in die spur is normaal, argumens onthouwe. So nou het jy dorp versus stad, dan wil ek self sê, wat interessant is van stad, so ek gesels gister, en ek wil my shout-out gee, Daniel James, ek kry een boodskap, een LinkedIn message, en Daniel James is een Suid-Afrikaner, sy maat met Yank getrou, hy kom van Nelspruit af, hy is op 13, is Amerika toe, en hy is nou in sy 20s, en hy bly in Colorado, en hy het Klipkouer son ontdek, I love his show. Nice. Hy het gister... Hallo Daniel. Hallo Daniel. Daniel James, baby. En hy met sy Afrika, hy gooi hom, nee. Hy gooi hom. Het was... en hy sê ook, hy luister na die show, behalwe dat hy dink ons content is awesome. So net so, by the way, dit is nie fijn brag nie. Ek wil... En ek wil dankie sê, want dit is die ander ding, ouwens. Ek wil net sommer, terwijl ek daar is, asseblief, die ding is om het die Afrikaanse show is. Want hy sê vir my, hy kan nie verstaan hoe kom het hom nie vroeger al opgespoor nie. En dit is baie makkelijk, want die algoritmes voer vir jou meer van wat jy het. En nou, Think and Grow Rich, jy gaan meer content daarvan kry op YouTube, op jou podcast. Daar is nie genoeg Afrikaanse podcast, en dan is het selfs nie, daar is nie rarig Afrikaanse besigheidspodcast. Ek weet nie van ander besigheidspodcast, wat nou luister jy hierdie Afrikaanse besigheidsshow, en dan pop klipkouers op van die algoritme, voer jou meer af van nie. So asseblief, ouwens, share, subscribe, ek kan nie genoeg beklemtoon, subscribe en natuurlijk reviews. Dit drijf die show en help om meer sigbaar te maak. En ek sê ook, ek vergeet nie, ek voel altyd awkward dat mens die hele tyd ons moet herinner, maar daar is een rede hoekom elke op YouTube vir die hele tyd sê, like en subscribe, maak een comment, sê die bel op, druk hier in die hoekie, sublief subscribe, sublief share, sublief los een comment. En ek gaan selfs toe met hom, en interessant genoeg, so hy is ook in die digitale space, hy het ook uit die video channel, wat ek nou bykie bekyk het, waar hy bijvoorbeeld, hy wil een besigheidsgesprek hê, is Engels, maar hy wil dan op een baie lekker manier, ek sal nou julle voorbeeld gee wat hy gedoen het, die wat ek nou gesien het, wil hy een Suid-Afrikaanse komponent inbring. So hy het nou hierdie coach, hy interview om... Die show gaan net af na so rikkie. Donker. Okay, what now? No, it's keeping it real. Die oogies. Hy vraag vir jou, wil jy Sangoma of a Boesman, basically? Wil jy Khoisan wees of a Sangoma? Nou weet die Amerikaner nie wat, hy sê, wat neem wil jy wees? Dan sê die jou, Sangoma, hy sê, geluk, jy het nou net gekies om wil jy Sangoma in die woestijn wees? Of wil jy Khoisan in die woestijn wees? En jou gaan, well, I reckon a Sangoma. Jy weet, nope, you're a witch doctor in the, no, that's not gonna help him much. Jy weet, dis uitie, maar dan sê jy, kijk, a Khoisan, hierdie jou is operate, hy ken die woestijn, nee. Hy is die woestijn, hy is a gatskoper. Maar verstaan, dan bring hy nou die component in elk geval. So wat nou lekker was om met Tom Notas te vergelyk, en ek vraag toe vir hom, interessant, en is weer, het sluit so mooi aan by waarde versus koste. En ek dink die gevolgtrekking is wetenskap. So, ek dink, dit is die antwoord, dit is een wetenskap. Alright. Colorado, ek vraag vir hom, hoe vergelyk julle prijse met prijse in Texas bijvoorbeeld? Ander woorde is, alle state, as jy vir my een kostindikasie gee van wat het kost om een website hier te bou, wat het kost om sociale media bemarking te doen, kan ek met die pricing strategy bijvoorbeeld Texas gaan sê, nope. No ways.
Sê nee, ons is baie dierder, sê hy. Ons het ja, jy, as jy ons pricing Texas toe vat, sê jy besigheid kry. En probably die bemarkingstyl, die is alles. Ongelooflik. Ja. En is weer eens, bid ek altyd sê, jy is naïef as jy dink Amerika, as jy wil spot met 'n Amerikaner wat nie 'n paspoort het nie, hy bly in 'n land wat 50 lande het. Hy het nie 'n paspoort nodig nie. Nee, so nommer 1. En hierdie is weer 'n bewys van daai kulturele verskille. Daai is natuurlik waar hy bly in Colorado, is ironies landbouwêreld. Groot vleis. Jy weet, so weer eens, ander tipe teikenmark. So ek wil vir jou sê, jy kan uit die plek, nee, wat van wat ek hoor, dit is wel Boulder en al daai plekke is en ja, hy is 2 ure suid van hom, dink ek het hy gesê, of uur suid is Denver, is net onder hom. Boulder is ook aan naby Creeks. Ek het nou vergeet Green, ek het vergeet wat die naam is, Creekly of something, maar in elk geval. Ja, is baie vars lig, baie kerkministries daar, nê? Baie hoofkantore van die Amerikaanse kerke is daar ook. Interessant genoeg, ek weet nie wat. En natuurlik Colorado het histories, was dit 'n Victoriaanse spa dorp, nê? Of staat. Die Britte daar, die ryk Britte daar gaan vakansie hou. So hulle daar is 'n cricketspan, daar is 'n rugbyspan. Is nou natuurlik nie die ek trek nou nie 50,000, maar dit is daar is 'n in Colorado, ek weet nie watter dorp presies, maar daar is een van die dorpe, ek het al vergeet wat het is. Maar anyway, jy moet jou omgewing in ag neem. Ek weet gou vrug, so as mens kyk na die Big Mac Index, yes, wat mens dit noem, so jy kan nie dit regtig net so toepas in Amerika nie. Jy kan nie. Want Amerika moet sy eie Big Mac Index hê, staat tot staat. Dis 'n baie goeie punt. So ek dink jy gaan die multiplier effect sal dieselfde bly. Maar dis met wat maal jy. So ek kon sê, ek praat nou weer eens onder korreksie, ek dink 2 jaar gelede was die Big Mac Index, het jy 'n multiplier van 6 gehad, dink ek. Amerika, met ander woorde, met na ons toe. Ja, so met ander woorde, hoe dit werk is, en ek moedig die klipkouers aan om te gaan een bietjie kyk, is baie interessant, want so kom ons trek het terug nou, die onlangse trip van my in Amerika. Ouens dink, ouens staar al blind na die wisselkoers. So kos sê nou is $1 is R18. Maar $1 is nie R18 in Amerika werd nie. Hy is R18 hier werd. Hy is meer as R18 werd in Amerika. So jy kan meer koop met $1 as wat jy met R18 kan koop hier. En dis koopkrag. En so met ander woorde, en dis waar die Big Mac Index inkom. Die Big Mac Index wys vir jou wat die pynpunt om het aan paar. Met ander woorde, waar is die pynpunt waar ons aan paar is? Nou, die multiplier van 6 beteken, sit nou dink of het al 4 was, maar in elk geval, is 4 of 6. Ek het as 5. Ons maak om 5. Ek het ook ons 5. Is dit 5? Hierdie makliks kyk. Ons maak om 5. Is as 'n ding hier R1000 kos in Suid-Afrika, dan vir die Amerikaner is daai selfe pynpunt. Maar kos wat 'n goedkoop paar Nike skoene is R1000. In Amerika is die ekwivalent vir hom is R5000. Hy sal R5000 van betaal. Voel dit vir hom asof hy R1000 betaal. Nou gelukkig nie R18000 nie. Want dit is die wisselkoers. $1000. Ja. So dis die pynpunt. So in teorie as 'n ding ek sê weer, as ons, ek sê maar sosiale media of 'n podcast, enigiets, die ding kost R20,000 'n episode, in Amerika is dit, sal hy, vir hom $1,000, is a bargain. Dis vir hom nie die selle nie. So daai moet jy in ag neem, jy is reg, en dan, maar ek dink dit gee jou indikasie nog steeds van, waar is die pynpunt, maar dan moet jy die individuele, dan moet jy nog steeds die individuele pynpunt gaan bepaal, vir daai staat. So wat ek doen, en hier's 'n tip, ek weet nie hoe mense daarna kyk nie, maar dis nou maar deel van die game. Ek het histories in Engeland met die skoonmaak besigheid, so ek was altyd verskriklik opgewonde om my oppositie se ons het hulle genoem proposal pack, so die ouens sal jy ons het later as jy nou moeg geraak, jy kom agter dit nie helse help nie met die conversion per se om 'n hele moerse ding uit te print en op te dolly nie, jy e-mail hom nou net, jy weet as jy groot genoeg word, as is nie, want hier is die koste, ons gaan om hier, is a nice digitale proposal. Maar wat die ouens vroeër gedoen het, is, partij ons het 'n pragtige dokument
saamgestel. Moose ding, man. Met castings, alles. En glossy. En, absoluut. Ja. Daar, ek onthou die een ouwe, dus, groot bezigheid, prachtige proposal geweest. Dan probeer ek my hande kry op hierdie ding. Ek wil soveel as moontlik van my oppositie se proposals kry. Hey? Hulle pick-up lines, absoluut. En is om te sien hoe positioneer hulle self, is om te sien hoe communikeer hulle kostestruktuur, hoe breek hulle af, wat is hulle prijsstrategie. En daar is bijvoorbeeld, dit is iets wat ek moet vir sê, dis een geheime wapen, nou is makkeliker gesê is gedaan. Daar kon ek bijvoorbeeld baie van my loyal kliënte, kon ek sê, luister, ou Mike was hier, nou Mike Walters, en sê ek vir Mike, go out and get, you know, get some quotes, en as het sommer, dan kan jy sommer sien, my prijs is nog goed, na 3 jaar, dan gaan kry jy nou, nie om my te vervang nie, dis so al vir ons hou, allemaal mekaar net eerlijk, kom achter, ek is actually nou nie so dies, wat jy gedink het nie, en by the way, Jock, hier is vir jou 3 proposals van jou positie, en ek gaan en ek gebruik die. Nee, daar is actually precies wat ek wel gesê het, is dat, dit klink bykie dodgy om het so te sê, maar, as kom ek sê, het klink een bykie, het klink so bykie, tongue in cheek, wat is gonna work, is jy moet basically een van die kliënte kry, of maak of jy een van die kliënte is, en vir mense request for quotations, of request for proposals stuur, jy weet, en, maar ja, dit is waardevol inligting om, waardevol, en nee, weet, dit is, dit, hy, ons het al baie keer gesê, dat, wanneer ons moet proposals doen, dit, is amper 80% van die werk baie kere is om net tot by die proposal te kom. Sê as ek precies weet wat ek gaan moet doen, dis is om die brug te ontwerp en dan te begin bou. Die bouwerk is nie eintlik die groot ding, ja, dis die implementering van die plan en dit vat lang en is complicated, maar die ontwerp is die big deal. En as mens daarby kan uitkom, is dit baie werk. Ek dink die en ek wil dit saamvat, so, want daar is, soos ek sê, dis a rabbit hole hierdie, want ek weet sê Afrikaans vir a rabbit hole. Konijntunnel, haas gat. Die, so streek moet in aggeneem word, industrie moet in aggeneem word, grootte van die maatskappye in die industrie, en baie belangrik, en deelwald het ons het laasie oor gepraat is, en ek begin het achterkom, jy moet mooi kyk na die persoonlikheidsdynamiek van jou kliënt. Daar is vir my amper een sy, wat ons praat altijd van recruitment, jy weet, kyk, wat is die Gallup Strength Finder, jy weet, hy is beperk, ek hou van die Enneagram, ek weet nie hoeveel ons weet van Enneagram nie, is baie krachtig, ek dink is die krachtigste mechanisme, maar met voel amper vir my, wat is dit soos een Ouija board? Dit is, wel, is 9, dit is 9, dit lyk soos een weed, maar dit is nie. Nee, dit is niks duivels nie. Enneagram, het klink soos een van dit doen, dit doen wat het is, dit is een gram, is 9, is 9 persoonlijke. Levels of scoring, wat is... Correct, en jy het een nommer, maar die nommer is die nommer is soos, hy geef jou fondasie, met andere woorde, jy is basically, kon sê, ek, thumbsak, 65-70%, dis jou fondasie, en dan het jy die 30% variables, want word jy leen meer, jy is hierdie type, jy is een extrovert, maar jy is hierdie type extrovert, correct, weet, en dis een krachtige, dis een verskrikke krachtige tool, en ek het alles doen, jy het nou laatst het ons gepraat van, die was, dink wat jy genoem, is Myers-Briggs, is ek so sê, hulle is die grootste en langste, en, weet nie of jy het gesê, Nee, hy het nie geweet, ek dink hy is Myers-Briggs, want Myers, hulle doen, hulle is maar die go-to vir die groot corporates, maar die Colby Index, by the way, die finansiële industrie in Engeland, hulle gebruik die Colby Index, is weer eens, het is dink een Colby toets kost ook soos $30, $40, dit is hoe jou brein werk, want jou persoonlikheid is learned behavior, dit is nie rarig wie is nie. So die Colby Index is krachtig. En hy verander ook nie. Dit is interessant. Jy kan oor 20 jaar, hy is geblei selle. Enneagram. Punt is net, ek wens ek kan vir potentiële kliënt sê, vul die blerrie, het jy Enneagram vir my, ek wil sien, like jou persoonlikheid, want ek wil sien, of hoe gaan ons, hoe bestuur ek jou, hoe werk ek mee? Of wil jy op die jacht naweek gaan? Wil jy KFC? Ja. Is dit KFC? Of, en, maar ek weet, het klink nou belaglik aan die een kant, maar jy moet daai persoonlikheid wakker wees vir dit, want ek kom nou al hoe meer achter, waar ek of koppe gestamp het, die stories met die kliënt, wat net een plein harde gat ou is, of een ander ou wat net is een penny pincher, dit is soos een afdraande pad, hoe meer die waarde toeneem, hoe moeiliker raak die bliksem.
jy moet amper hierdie gevaar teken. Skoen word al hoe kleiner. Hy word al hoe kleiner. Ja. En ek amper vir sy, jy moet wakker wees, maar dan sê die vraag is, hoe bestuur jy hierdie boot dan? Hmm. Maar die punt kom terug weer. Kies jou teken maar krijg. Ek dink ek kan dit nie genoeg. Sit daai tyd en energie in om regtig te bepaal wie is die tekenmark en verkieslik nie die ouens wat se oë traan as jy nou 10% duurder is die volgende ou is nie. En dan nommer 2 is dat pricing strategy is a science. Is gaan doen 'n bietjie, gaan lees op, gaan kyk. Dit is actually my sales pitch, nee. Dit is a benefit statement wat jy in jou prysstrategie kan maar ook 'n bietjie meer as net dit want dit is ook 'n benadering. Tot hoe jy jou besigheid en jou kliënt hanteer. As hulle vir jou die vraag vra, moet jy met dit kan respond ook. Dit is nie net jou presentation op die dag nie, of jou advertensie of wat nie. Ek denk dit gaan oor allemaal wat deel is van justify hierdie van die sales en service proces moet die waarde heel tyd herbeklemtoon. Dat onthou kom jy by ons. Ons is die ouwens, ne? En as jy die gevoel heel tyd kan, denk ek, reinforce, dan help dit. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episode op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episode te hore kan kom en kom volg ons op sosiale media. Ons soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.